Ek weet hoe dit voel. Ek weet om daar te sit en jy weet, dis maandeinde, maar jy kan niks bekostig nie. Jy kan nie eers al jou aftrekorders dek nie. En dan sit jy daar en jy huil en jy is benoud en jy weet nie wat om te doen nie. En dan gaan soek jy vir ander werk, want dit is mos die logiese Suid-Afrikaanse ding wat ons doen. Ons gaan soek vir ander werk. En dan kom jy agter, maar ek kan nie ander werk kry nie, want of dis my ouderdom of daar's so stupid ding soos overqualified. Verstaan? En dan kom jy op 'n situasie, op 'n stadium waar jy skraap, waar jy desperaat is om te soek hoe jy kan geld maak aanlyn. Nou, ek het 'n ander werkie gekry. Ek het ja, maar dit sou 17 ure uit my dag gevat het. En dit was net nie en ten minimum wages. So dit was net nie vir my opsie nie. Kom ek op 'n persoon af, net soos julle nou gekom het, en ek hoor dat jy kan geld maak aanlyn vir 2 tot 3 ure 'n dag. Ek het dit probeer en dit werk vir my. As julle meer inligting wil hê daaroor, comment info. Bye.